Die volledige verbranding van etaan word deur die volgende gebalanseerde vergelyking voorgestel. Die maksimum volume gas wat deur die volledige verbranding van 100 kubieke sentimeter etaan geproduseer kan word is: die korrekte antwoord is C, 500 kubieke sentimeter. Om hierdie vraag te kan beantwoord, moet jy dink aan Avogadro se wet. By dieselfde temperatuur en by dieselfde druk bevat gelyke volumes gasse 'n gelyke aantal mol. So, die aantal mol is direk eweredig aan die volume. So, in hierdie geval is ons molverhouding 2 tot 7 tot 4 tot 6. Net so sal dieselfde verhouding geld wat die volumes betref. Ons begin met 'n 100 kubieke sentimeter etaan. Hoe het ons van 2 by 100 uitgekom? Ons het dit vermenigvuldig met 50. So ons kan daai hele lyntjie vermenigvuldig met 50. So dit is 100 tot 350 tot 200 tot 300. Ons moet bepaal wat is die volume gas wat vorm in hierdie reaksie. Wel, dit is 200 kubieke sentimeter koolstofdioksied plus 300 kubieke sentimeter water. Ons tel daai twee bymekaar en dan kry ons 500 kubieke sentimeter.